mekaar. Vanaand gesels ek en Hans so 'n bietjie oor 'n podcast wat ons geïdentifiseer het. Ek gaan nou meer van dit vertel. So voordat ons sorry Hans. Geen probleem. Oké, kom ons begin. Goeienaand Eden FM luisteraars en welkom hier by ons sit poppe by mekaar. Dis lekker om weer terug te wees. Vanaand is het ek en Hans wat saam gaan gesels oor 'n podcast. Maar kom ek laat eers Hans vir julle groet voordat ek julle vertel van dit. Goeienaand Hans, hoe gaan het met jou? Hallo, goeienaand Fia, goeienaand luisteraars. Lekker om weer saam met julle te wees. Ja, en vanaand mis ons vir Ronel. Sy is so 'n bietjie af vanaand, so ons sê gee sommer 'n shout-out vir haar ook. En ons mis haar hier in die atelier. Nou Hans, vanaand gaan ons luister na podcast wat jy geïdentifiseer het deur Gabo Matey. En die podcast se naam is The Power of Addiction and Addiction of Power, en dit was 'n TED Talk. So luisteraars, ons gaan eers hierdie potgooi vir julle speel. Julle kan daarna luister en dan gaan ek en Hans so 'n bietjie 'n discussion hê daar rondom. So geniet die podcast, dis deur Gabo Matey, The Power of Addiction and Addiction of Power. Dit gaan baie interessant wees. Sien julle aan die ander kant. Okay. Moet ek weer klap? Wow, luisteraars, was dit nie amazing nie. Gabo Matey het baie wyse goed om te sê. Nou voordat ek en Hans in hierdie bespreking ingaan, gaan ons gou eers so 'n bietjie na musiek luister. En ons eerste liedjie wat ons speel is The Needle and the Damage Done deur Neil Young. Geniet dit, sien julle na die musiek. Okay, Hans. So nou begin ek en jy, né? Dan begin ek. Ja, luisteraars, ek hoop julle het daardie musiek geniet. En vanaand praat ek en dan so 'n bietjie oor hierdie bespreking of hierdie potgooi wat Gabo Matey gehad het oor The Power of Addiction and Addiction of Power. Dit was 'n TED Talk, ek dink miskien sal van julle al daarvan gehoor het. En ek dink hierdie een het spesifiek in Kanada afgespeel, as ek nou reg is, ek is 100% seker het. Hans? Wow! Ek love Gabo Matey. Hy het 'n nuwe manier om te dink oor dinge en dinge te sê wat al vir jare aangaan. Is daar iets wat vir jou, as jy net so vinnig kan dink, wat vir jou uitstaan rondom hierdie potgooi? Jo, ja, hierdie potgooi is eintlik het vol vir my. Mens kan 'n paar episodes omtrent spandeer om net, dis 18 minute, maar dis so ryk, nê? So ja, ek dink op die een manier hoe hy sy eie lewe inbring. Hy's 'n Hongaarse Jood wat nou in Kanada bly. En hoe hy vertel van sy baba jare, hoe sy ma wou laat sien het, nee, deur die dokters, omdat sy gedink het daar's iets fout met hom, maar dat eintlik al die Joodse babas as gevolg van die spanning rondom die nasies wat die Jode weggevoer het, wat uitgespeel het in die manier wat hy opgetree het as 'n klein babietjie sonder dat hy kon dink. En ek dink hoe hy deur sy lewe, die lewe wat hy gelei het, ek dink op 'n manier 'n begrip ontwikkel het vir addiction. En ek dink aan ons gemeenskap en in die wêreld, ons dink tipies aan addiction of verslawing as iemand wat sê nou maar te veel drink of miskien nou in ons omgewing tik crystal meth, as hulle sal praat sien maar in Europa of in Australië. Dit is wat ons tipies sien as addiction, maar substances, maar ook dat hy praat van addiction kan ook wees distractions van die lewe rondom ons werk. Ons kan so betrokke raak in ons werk dat dit eintlik op 'n manier 'n verslawing is. Aktiwiteite vir myself, ek weet ek kry baie fiets en ek spandeer dis kan seker baie keer meer daar of ook vir weet shop om te koop. Shopping. Oh, almal goed. Daar's 'n klomp. Daar's 'n klomp addictions wat eintlik ook in my kategorie val. Ja, dit was vir my een van die amazingste gedeeltes wat ek gesien het. En ons kan nou daaroor praat. Ek wil net 'n gedeelte sê
Misschien om te beginnen wat van mij uitgestaan het, heel aan die begin wat ek gesê het, nothing records a sad life like the human body. Dit was voor mij super waar. En wat hy sê van verslaving, soos jy nou sê, dat verslaving is nie net alcohol en tik en dwellings nie. Verslaving kan... ladies, brace yourself. Verslaving kan shopping ook wees. Verslaving, en soos wat jy sê, kan gaming wees. Nee? Ons weet en ons nou van cellfoonverslaving of van speelikieverslaving. Maar dit voel daar so baie algemene dinge wat ons doen, wat een verslaving kan wees. En wie wat het resoneer natuurlijk baie met my in termen van, ons het nou al voorheen gepraat van die imagotherapie. En in imagotherapie definieer ons dit eindelijk as enige iets wat jou energie wegvat uit de verhouding uit, kan een verslaving wees. So, dit is waar jy die meeste van jou energie spandeer. Dit kan, en as dit een impact het op jou verhoudings, kan dit, en jou verhoudings is negatief, kan dit eindelijk geklassificeer word as verslaving. Nou die ander dag toe gesels ek, of nie, nou die ander dag, eindelijk net gestel het ek toe iemand gesê, het ons gepraat oor koffie. En toe sê ek, ja, daar is nou een disorder, coffee addiction disorder. En want die nieuwe benaming is ons eindelijk substance abuse disorder, die DSM diagnose, substance abuse disorder. Toe sê ek, gids, ek denk daar moet een coffee addiction disorder ook wees. Ek denk, in fact, daar is een disorder in die DSM, waar jy nie van koffie af kan wegbrengen. Ek is seker jy kan aan een paar mense dink, nee. Ek sluit myself. Ja. Wat, tjoe, ek wil aansluit by jou rondom, het ook begin hier te praat van ons wil vergeet, ons soek pijnverligting dier die substances of dier die activiteite wat ons doen, en dan al even Ardie Lang, aan, en toe ek destijds student was Ardie Lang, is die psychiater, Engelse psychiater, was, hy was baie with it, en ons het, ek het nog so een digbundel van hom gehad, Knots, toek ek kort gedigte, maar wat hy vir Lang aanhaal, wat sê, ons is bang vir drie goed, ons die mens, ons is bang vir die dood, ons is bang vir ander mense, maar ons is ook bang vir ons eie gedagtes, en dat die goed wat ons aan verslaaf raak, bied ons ontsnapping van hierdie drie goed, van ons vrees vir die dood, vir ander mense, en van ons eie gedagtes. Ek denk, wat vir my nogal uitgestaan het van Gabor, wat hy is, dat hy dit so vereenvoudig. En wanneer ons na substans, of wanneer ons kyk na addiction, en vanaan praat ons nie net van verslaving van substans nie, maar verslaving oor die algemeen, en dis eindelijk waar oor hy praat, nie, Gabor, dat verslaving kan met enige persoon gebeur. En ek denk hy haal hier die scheiding uit, tussen een sekere type mens en een ander type mens. So die een persoon kan verslaaf wees aan dwellings, en dan is hy nou so'n slechte type persoon, maar ek is verslaaf aan koffie, maar ek is beter. Of ek is verslaaf aan speelikies, of ek is verslaaf aan shopping, of ek is verslaaf aan... Aan mag, power. Power. En wat maak dan my verslaving beter as 'n ander ouse verslaving? Want volgens Gabor Maté is die hantering van daardie verslaving dieselfde. Hy praat van daar is 'n void of daar is 'n leemte wat ons wil probeer vul. Ek dink die een ding wat vir my uitgestaan het is waar hy al hierdie mense opgenoem het onder bijvoorbeeld Hitler, Stalin. Al hierdie manne en dan sê hy, dis nie net omdat hulle kort is nie, maar allemaal van hulle het behoefte gehad aan mag. En
hulle behoefte aan mag, alhoewel dit nie hulle self verboes het, soos dat ons traditioneel met alcoholverslaving of tikverslaving en sovoort het, hulle verwoesting het, hulle het hulle self verboes nie, maar hulle het ander mense verboes. So miskien is dit nog een kriteria wat een mens kan sit by sit by verslaving, wat denk jy aan? Ja, die impak wat het het, nie net op jouself nie, maar ook op die gemeenskap en die negatieve impak, wat het, die vernietigende impak. Ja, ek denk vir die luisteraars, Sia, wat ek denk wat nogal een belangrike ding is, waar hy na verwijs is, die twee, die onderscheid wat getref word in termen van die type verslaving, dit wat het drijf, die een verwijs hy na die chemical dopamine, wat te doen het met motivering en bijvoorbeeld die type van een rush wat ons kry, as ons bungee jump, of as ons te vinnig ry, die type van opwinding, nee, wat ons ervaar. En dis typies iets soos kokain sal die effect hee, ook, ek denk ook tik. En dan daarenteen, die ander kant is die endorfines, wat meer, amper soos liefde het, wat ons kalmeer, wat ons laat voel, hy praat van dit, dat voel asof jou ma jou een druk gee, of iemand wat vir wie jy omgee jou behoefte, emotionele omhelsing gee, en iets soos heroïne of morfine, die pijnverdovingsmiddels wat ons so baie, ook die is daar, mense kry wat oor die counter, verslawings het. So dis die ander verslawing wat ons het. So die een wat te doen het met die rush, die opwinding, en die ander een wat te doen het met hierdie soort van om liefgeheet te word, om een gevoel van aanvaarding te kry. So die onderscheid wat hy daar tussen trek. Om contained te word, nie? Het het vir my geklink, dis wat hy sê, hierdie om vastgehou te word, om containment te kry, om stabiliteit af te kry. Aanvaard te word. Dat ons eindelijk vergeet, dat hierdie twee neurotransmitters eindelijk een gevoel kan gee van attachment, van hechting en van liefde, en toch weet ons dit, nie? Ons weet dit, dat daar is chemicaliën wat vrygestel word, wat vir ons een gevoel gee, en wat ons een emosie gee. Dit het my teruglaat dink aan die tyd, ek het vir jare aan, sê ek my gemeenskapsdiens in die, by die gevangenis gedoen, en ons dan het ons een program gehad, wat ons vir mense wat verslawing het, aan substansie, en vir my wat interessant was, is dat, ek het altyd gevra, wat het die substansie vir jou beteken, in hierdie sin, wat sy leemte het het gevul. Fanny, en met gesprekke kon ons achterkom, dat Fanny persoene het een sekere type substans gekies, want hulle was bijvoorbeeld hyperactief. En dan het hulle iets gekies soos daga, wat een downer is, wat jou rustiger maak, wat jou kalmer maak, en dan voel jy half normaal. Ander persoene was meer depressief, en dan het hulle appe gekies, soos ecstasy, en dit het hulle dan weer meer lewe gegee, en net om te besef, vir my, denk ek, die eerste punt, dat substansie, as ons praat van substansie, maar ook verslaving, het een rol wat het speel in jou lewe in. En dan is die vraag vandag, as jy daar sit, luisteraar, en jy luister na wat ons sê, en jy identificeer miskien areas in jou leven waar jy te veel energie spandeer ten koste van jou familie en ten koste van jou verhoudinge, om vir jouself te vraag, wat is die rol wat hierdie uitermatige activiteit in my leven vervul? Wat is die leemte wat dit toemaak in my leven in? Wat sê jy, Hans? Ja, tjie, dit voel vereis selfrefleksie, nee, die, ja, oor wat is die funksie wat hierdie aktiwiteit vervul, en ek dink, wat ons net nou na verwys het ook is,
jy weet, staan dit wat, die activiteit wat ek doen, staan dit in die pad van my om my doelwitte te bereik, of my gesin om hulle doelwitte te bereik, jy weet, iets wat het keer, jy weet, is dit een barrier, een hindernis. Ja, so luisteraars, ons weet, ons praat nou een moeilike vraag by julle, ons gaan nou eerst moet een advertentiebreek neem, maar moet nie weggaan nie, ons gaan weer verder gesels oor the power of addiction, and addiction of power, wat Gabor Maté oorkra. Ons gaan nou luister na een lied van Yuma Sekele, Tanyani. Geniet het. Sy, ek dink ons geloot. Ek sal net die gesê 50. 30, so ons gaan tot 17:50. Jy kan vir my wys nie as die tyd, want ek kan nie makkelijk sien nie. Ok. Welkom terug, luisteraars, ek hoop julle daar is, stukkie muziek het julle geniet. Ons, ek en Hans vanavond praat so bykie oor Gabor Maté se potgooi. En die potgooi gaan specifiek oor the power of addiction and addiction of power. En ons het nou so bykie gesels daaroor. Onthou, julle is welkom om te gaan op ons webwerf Klinker Reconnect en julle kommentaar daar te lever oor hierdie potgooi. Hans, ons het nou so, in die breek het ons gepraat specifiek oor die endorfines en die dopamine. En ek het vir jou genoem dat die ene ding wat ek geleer het, is dat substansie, as ons nou net kyk na middels, soos Dagga bijvoorbeeld, het die vermoë om van jou endorfines te tap. Want wat gebeur is, jy voel jy is miskien excited, jou dopamine, of nie, dag en die ander app is, jou dopamine word opgebruik tussen aanhalingstekens, en dan het jy hierdie sensatie van depressie achterna. En dis eintlik wat die addiction aanhuts, want jy het weer nodig om 'n app te kry, jy het weer nodig om beter te voel. En dit is hoe dit werk met enige verslawing, want wanneer jy, bijvoorbeeld, kom ons vat, shopping addiction. Want shopping addiction kan ook baie adrenaline vrylaat, waar alles daar uitverkoping is, en jy gaan daar by hoelies in, en alles is 50% afgemerk. Jy het gedink, jy gaan vir een ding, as jy daar uitstap, en jy twee sakke in koopies, en jy voel goed. Nee? Baie mense weet, die meeste vrouwmense weet, en ek wil nie seksisties wees nie, maar as ons afvoel, en gaan koop ons 'n paar goedjies, en jy voel beter. En dit het ook te doen met hierdie endorfines en die dopamine wat vrygestel word in ons lichaam. Ek weet, jy het my vertel van 'n interessante studie wat jy gelees het rondom hierdie substansie. Ja. Of rondom hierdie hormone, neurotransmitters. Neurotransmitters, ja. Ek wil sê, ja, dit is belangrik vir ons luisteraars om ek dink hierdie, as van die goed wat die feel good hormone wat ons kry van die aktiwiteite wat ons doen, of het nou iets is wat ons kalmeer, of dat ons geliefd laat voel, of iets wat ons 'n rush gee, wat ons lewendig laat voel. Maar die studie verwys na wat in IJsland in die vroeë 1990s was substance abuse onder die jeug in IJsland was die hoogste in Europa gewees. So dat hulle het 'n krisis op hande gehad, die IJsland is ons nou 'n eiland, is nie 'n groot bevolking nie, ek dink is maar 3 miljoen mense of so iets. Dink nog selfs minder, maar in elk geval, die jeug was op die verkeerde pad, en toe het hulle sielkundiges en maatskaplike werkers, die regering het gesê, okay, hoe gaan ons hierdie probleem aanspreek? En hulle het toe ook gesê, luister, okay, ons moet 'n plan maak dat hierdie twee behoeftes om opwinding te ervaar en om geliefd te voel, dat het op 'n normale, gesonde manier aangespreek kan word. En toe het hulle begin om, byvoorbeeld, as jy nou na klassieke muziek of muziekinstrumente gaan uitvoering gaan luister, dan is het in terme van hierdie endorfines wat vrygestel word en
jy kan daar ervaring hê. En dan as jy gaan skateboard ry of jy doen BMX, daai tipe van ding, selfs sokker of wat ook al, dan is dit weer die dopamine, daai rush wat jy kry. Deur deelname aan die sport. So ek sê kom ons create vir die kinders hierdie normale geleenthede waar hulle uiting kan kry gee en hierdie neurotransmitters gereleased kan raak op 'n positiewe manier. En dan het hulle nog 'n ander klompie goed ook gedoen. Hulle het byvoorbeeld vir die ouers gesê jy kan nie na, ek dink 9:30 in die aand, kon kinders nie alleen op straat wees nie. Hulle moes deur 'n volwassene vergesel word. So dit was 'n redelike omvattende ingryping. Maar wat ongelooflik is dat nou 25 jaar later is IJsland die laagste substance abuse onder die jeug in die hele Europa. So dit was duidelik baie baie suksesvol. En sportgewys, ek dink daar's van ons luisteraars wat miskien onthou die vorige Europese beker was IJsland in die finaal. Hierdie kleine landjie het die africhter van die sokkerspan is 'n tandarts wat 'n deeltydse, hulle het hierdie groot lande soos Engeland en daai het hulle uitgeskakel. Nee, en ek dink dit wys net van die waarde wat daar is as 'n mens hierdie probeer om die siege van die mens te verstaan en dit in jou beplanning toe te pas. Ek het die detail, ek wil vir die luisteraars aanmoedig om gaan Google 'n bietjie oor the Icelandic youth drug problem en was dit 'n bietjie meer belangstel. Sure, dit klink vir my waarvan jy praat is dat hulle het op in 'n mate bewerkstellig om weer koneksie te maak vir jeugdiges, nê, en span bou te maak en dat net daardie tipe koneksie het gemaak dat sekere neurotransmitters en endorfines en dopamien vrygestel word wat 'n sensasie gee van belonging. Nee, dat ons eintlik dit vergeet. En dan ook hierdie leemte wat hulle dan gehad het, dan vul het. Ek dink die een ding wat 'n mens vergeet, wat ons soms in vasstaar is, dat emosie en selfbeeld is nie 'n statiese ding nie. Dit is iets wat kan verander. So as jy 'n leemte in jou lewe het, of 'n behoefte het om 'n leemte in jou lewe te vul, dit is iets wat jy aan kan werk. En jy het nie substansie nodig of ander alternatiewe nodig om daardie leemte te vul nie. Jy kan dit in koneksie of in verhouding kan jy dit verbeter, of beter wanneer jy ook jouself beter verstaan, kan daardie leemte gevul word. Ek dink, jy laat my dink aan wat Gabor Maté aan die einde gesê het, by gepraat het oor the addiction of power, en gesê het dat vir Boeddha, hy het van Boeddha gepraat en van Jesus, wat hy gesê, hierdie manne was ook op 'n punt gekonfronteer met wil jy power hê? Maar hierdie twee, Boeddha en Jesus, het gesê nee, ons soek nie dit nie. Want die een ding wat hulle geweet het is hulle het power, hulle het krag binne in hulle. Hulle het geweet hoe krag van binne af te genereer. En ek dink dit is dan wat jy nou praat van die storie van Finland ook, dat hierdie kinders het geleer hoe om krag van binne af te genereer. Ek wonder of dit 'n antwoord kan wees vir ons gemeenskappe. Ja, sien, ek dink daai om krag van binne te soek, jy weet, en verantwoordelikheid te neem vir ons gemeenskap is iets wat vir my na my hart lê, jy weet, omdat ek dink met in baie opsigte kyk ons na die staat en na die munisipaliteit en mense buite ons om die wêreld vir ons reg te maak. Jy weet, en ons het ook nodig om binnekant toe te kyk, jy weet, oor wat is hierdie goed wat ons van weghardloop. Gabor Maté praat van die
van die honger spooke wat hier binnen in my is, met die klein mondjies en die groot ma wat nie leeg raak nie. En ja, dat ons daar selfreflectie doen en in ons gemeenskap, daar is baie mense wat, wat pijn het as gevolg van dit wat hulle deurgemaak het as, as abuse tydens kinderjare. Ek denk die politieke stelsel het ook mense seer gemaak en, en ons kan nie dit uit die oogheid verloor nie, maar aan die ander kant is, het ons ook een verantwoordelikheid teenoor mekaar om, om die ene van gepraat het, die sense of belonging te probeer skep en, en ja, as gemeenskap hande te vat om, om dinge beter te maak. Ja, dit is is een diep onderwerp hierdie, nee, wat ook vir my opgeval het, was toe Matei gepraat het van, van die mees machtigste mense is ook die leegste. Jy weet, en hoe hy van na homself verwys het, hoe hy een dag, ek kon het amper nie glo nie, toe hy sê hy het $8,000 gespandeer op klassieke muziek CD's, terwijl hy eintlik op diens was om babas te vang, nee? En hoe hy gesê het van, jy weet, die manier hoe ons groot word, as ons groot word in 'n huis van waar, waar ons nie liefde kry, as 'n klein, klein kindie, die boodskap wat ons mee groot raak is, die wêreld wil ons nie hê nie, en dan die gevolg partykeer, dit is nou spesifiek in terme van, van mense wat mag het, is dat ons sal so onsself positioneer dat die mense my gaan nodig hê. Hulle sal nie sonder my kan klaarkom. As die mense nou dink, politici en ook suksesvolle besigheidsmense, dis hulle eindig in posisies van waar baie mense af se lewens afhang van hulle. Jy weet, so dit is ja, die hongerspook wat hier binne in my bly, jy weet, wat op so'n manier gevoed word, maar kan nooit, die honger kan nooit gestil word, as ons nie regtig in die spieël gaan kyk. Pier, dit het vir my absoluut sin gemaak, en dit wat jy ook sê, maak vir my absoluut sin, van mense wat hier abuse gaan of mishandeling, daar is iets wat gesteel word van hulle, en vir my voel het, dit is reeds daar die krag, jy weet, wat gesteel word. Ons weet dat in lande, hou hulle somtijds, het hulle, die manier wat hulle oorlog voer, is deur verkrachting. En ek is seker jy het al daarvan gelees en die luisteraars weet ook daarvan dat dit is soms 'n meganisme van oorlog voer, want wanneer hulle die landse vrouwens verkrag of kinders molesteer, dan neem hulle krag weg van die individu, maar ook van die gemeenskap, en dit is toch iets wat er gebeur in ons gemeenskap ook, wanneer vrouwmense of mense mishandel word, gemolesteer word, verkracht word, wanneer hulle blootgestel word aan dwelms, wanneer hulle beroof word, wanneer hulle nie net beroof fisies, jy word met een mes aangehou en jou goed word gesteel, maar ook deur schemes, wanneer hulle geldskemas, wanneer jy beroof word van jou geld, dit is 'n manier om daar die kracht weg te neem. En dit kan moeilik wees om die brug te bou tot die plek waar jy die kracht binnen in jouself en vind. Ons weet dat in die sielkinde die een ding wat ons altyd gebruik om die mense bewust te word van hulle inherente kracht is die techniek wat ons noem mastery. Waar jy begin met klein dingetjes, om klein dinge vir jouself te doen. Klein dinge soos om jou bed op te maak in die oggend kan een vorm van mastery wees en kan vir jou manier gee dat ek het iets bemagtig en so bou ons op. Want, ek denk ek en jy is nou so verdiep, maar ons is eindelijk nou al amper aan die einde van ons program. Ek denk soos jy vroeger gesê het, ons kan nog 10 programme oor hierdie onderwerp het. So voordat ons vroet Hans, is daar enig iets wat jy nog vir die luisteraars wil sê? Ek dink Stia, die boodskap wat ek dink vir ons allemaal wil sê, is dat ons moet
ruimtes vir mekaar skep om in die spieël te gaan kyk wat dit veilig is. Wat jy weet, laat ons mekaar nie straf vir wat ons in die spieël sien nie. Jy weet, en hoe lyk daai ruimte of daai omgewing van waar ek maar kan in die spieël kyk en die lelike goed van my lewe uit ja, konfronteer. Dat ons dit wees vir mekaar, dat ons mekaar kan eerlik, dat ons omgewings kan kry waar ons eerlik met mekaar kan praat oor wat het dalk met my gebeur, wat het my seer gemaak. Waarmee sukkel ek? Wat is jou, ek weet jy, ek dink vir jou, toe ek destijds in Johannesburg gevangenis was my eerste werk as sielkundige in die vroeë 1992 het ek daar begin, en ek onthou, ek het 'n groep daar gehad van mense wat buite die tronk verslaaf was. Hulle was typies daarvan, Housebreak and Theft, HB was nog die afkorting, en dan hulle in motors ingebreek, en daai jare was dit nou gewoonlik radio's en tapes gesteel, en dan hulle nou Velkenol, hulle het genoem Pinks, dit is 'n baie sterk pynmiddel wat die mense wat kanker gehad het, soos morfien, dan het hulle self daarmee ingespuit, en ek onthou, ek het nogal kontak gehou met die mense na hulle in die tronk ontslaan is, en hoe hulle gesterf het aan oordosisse, of en so in die tronk het hulle reg gekom en het hulle actually, wat my altyd opgeval was hierdie spesifieke groepie was hulle sagge aardheid en hulle sensitiviteit. En dan is hulle, as hulle uitgaan in die wêreld daar buite, was dit net, en ek moet sê, dit was nogal vir my pynlik geweest om te dink, mense het op 'n manier geval, jy weet, om hulle dis dood aan oordosis, jy weet, en jy weet, wat 'n samelewing skep ons dat ja, wat dit nie moontlik maak vir hierdie mense om suksesvol weer terug te gaan in die samelewing, jy weet, en dis 'n vraag wat ek nog steeds nie die antwoord op het nie. Ek dink die Gabor Mate se podcast spreek tot dele daarvan, en ek dink ook vir die luisteraars uit te nooi om diep hieroor te dink, jy weet, en ja, ek dink ons al twee het ook nie noodwendig die antwoorde hier op, ek dink vandag se gesprek is meer amper net om te ontdek en te wonder. Ja, sjoe, hierdie gesprek het my ook baie diep laat dink, want elkeen van ons is kwesbaar en elkeen van ons is gebroken. Ons leef in 'n gebroken wêreld. En weet jy, ek sê vir myself vandag terwyl ek na jou luister en sê, ek het die keuse of ek gebroken wil bly of nie. Ek moet die keuse vir myself maak of ek gebroken wil bly of nie. En vir my wil ek nie so bly nie. So vir my beteken dit, ek moet werk in myself. Ek moet dinge doen, so dat ek vir myself kan bewys dat ek het krag binne in my, om uit te staan. En krag binne my om aan te beweeg. En ek dink, wanneer jy dit vir jouself kan doen, dan kan jy vir ander wys hoe om dit te doen. In ons as gemeenskap, dink ek het nie die antwoord nie, ek dink dit net vir myself. As gemeenskap, as ons almal net binne onsself kan begin iets doen vir jouself, dan kan ons vir die gemeenskap dit ook doen. Gits, luisteraars, ons wil nou nie op so 'n tragiese note eindig nie, maar dit was baie interessant, dankie Hans. Ja, ons luister na sy laaste liedjie, en dit is deur David Kramer, hy sing oor botteltjie blou. Geniet dit, en ons sien julle volgende week weer by ons sit op by mekaar. Goeie naand. Bye bye.